Dit is die 40ste jaar van Kois Rally. Dis nog nie die 40ste ene nie, maar dis al die 40 jaar wat ons dit doen hier op Kois hier in ons baie mooi pan. Dit het begin waar die boere altyd mekaar uitgedaag het van wie se plaasbakkie kan die beste trein klim of wie se plaasbakkie is die vinnigste, en toe dit ontaard in wat dit vandag is, waar ons Vrydag die ernstige deelnemers het en Saterdag die fun day, kan ek sê. Ja, sê vir my, hoeveel mense kom gewoonlik vir hierdie rally? Ja, dis nie maklik om te antwoord nie. Maar ons is enigstens, as ons in die aande moet kyk hoeveel mense ons kos gee, van 200 na 400 mense. In die pan self kan daar tot 1000 mense wees wat op die duin sit en mense kyk wat deelneem en so aan. Maar ek dink hierdie jaar gaan ons 'n bietjie meer mense wees. Ons sien baie mense wat inkom wat graag wil kom deelneem en kom kyk. Ja, sê, julle deelnemers, waarvan af kom hierdie ouens? Van ver en van naby. Ons het mense uit die Kaap uit, ons het hier van Upington se wêreld, uit Windhoek, Swakop, ons local ouens wat ook deelneem. En ja, so ons het redelik mense van oral wat altyd deel kom neem. Ja, sê, hoe ver is julle in terme van die reëlings? So ons is tans besig om die laaste touches aan te sit hier in die saal en in die pan. Tente word nou opgesit, slaan in die pan vir die kos en die so aan, en net seker te maak die baan is reg vir môre, en in die saal is ons besig om kos en goeders reg te kry vir Vrydag aand en Saterdag aand, en ja, en dan maak ons net seker alles is reg en in plek voordat ons môre wegspring. Ja, sê, die registrasieproses? Registrasieproses is, ons doen vanaand hier by die saal self wat ons vroeë inskrywings doen van 6uur af tot 9uur, en dan môreoggend 7:30 doen kan nog laatste mense kom inskryf in die pan self. En dan kan ek kom deelneem. Wat sal jou boodskap wees vir die mense van Namibië? Ons is baie trots op ons dorpie, ons is baie trots op die rally en ons wil graag deel met die res van die mense. So as julle kan, kom kyk, kom geniet dit saam met ons. Dit is regtig lekker om te sien.